Na 'n Suid-Afrikaanse anarchist in die Spaanse burgeroorlog geveg het, soek hy vrede naby Koelsberg. Jare later is die Russiese spioene echter weer op sy spoor met een instruksie: verwoed moet dood. Komplot deur André Kreer. Thomas Jacobs vestig hom naby Koelsberg na die ontnugtering van die Spaanse oorlog, ver van politieke knoeierei. Maar die politiek haal hom in. Ou kameraad is na Koelsberg op pad, waar hy sy eertydse vriend de laaste keer vir die saak wil werf. Hoe sal die naalbuitintrige vir Thomas uitspeel? Privet, tavares. Komplot, nou beskikbaar.